Goeiemôre, dit is Vrydag die 26ste Junie. Genesis 22 vers 12 tot 13 vanoggend. Hier het Abraham altaar gebou, vuur hout opgesit, Isak vasgebind en op die altaar geplaas om hom te offer. En dan wanneer hy met die mes reg staan, sê God: Moenie jou hand na jou seun uitsteek nie. Moenie enigiets aan hom doen nie, want nou weet ek dat jy vir God ontsag het. Jy het nie jou seun, jou enigste, van my teruggehou nie. Toe Abraham opkyk, sien hy, daar is 'n enkele ram wat in sy horings vasgevang is in 'n bos. Abraham gaan toe en hy neem die ram en hy het hom as 'n brandoffer gebring in die plek van sy seun. Op pad het Abraham vir Isak gesê, God sal self voorsien. En God het. Ja, die uitkoms vir Abraham en vir Isak het gelyk of dit te laat gaan kom. En tog voorsien God. Ons raak baie keer wild ongeduldig as ons op God wag en ons sien nie altyd God se plan vorentoe nie. Ons sien nie altyd God se uitkoms nie. En tog beloof hy ons dat dit daar is, dat hy daar is. Mag ons so op God bly vertrou. Mag ons hoor en luister en gehoorsaam reageer op God se woord en God se gees, God se opdragte is in ons lewens. Mag God so sterk die nommer 1 wees, dat ons bereid is om alles vir hom te gee. Ja, alles te verkoop en Jesus te volg, alles te verkoop en daai grond, die skat van God se koninkryk te kry, alles te verkoop vir daai belangrike parel. Mag ons bereid wees om te gaan doen as God ons vra. Hemelse Vader, U is die Almagtige, die God wat voorsien, die God wat teenwoordig is, die God wat genadig is, die God wat almagtig is. U is die een wat skep en lewe gee. U is die een wat ons ook wegneem na U toe. U is die een wat vir ons 'n ewige lewe beloof. Ja, Here, die een wat ons bystaan in krisis en noodtye, in donker tye van ons lewens. Dankie dat ons U kan ken en op U kan vertrou. Deur die Gees mag ons liefde vir U bly groei en ons lewe 'n dankbare offer aan U wees. Dankie, Here, dat ons ons lewens voor U kan plaas. Ons blydskap, ons vreugde, ons kommer, ons seer en in alles weet. U is God wat teenwoordig is. Immanuel. In Jesus se naam. Amen.